Goeiemôre my boetie en sussie, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Vrydagoggend en baie baie dankie weer eens dat ek die voorreg het om vir elkeen van julle te kan bid. Hoe wonderlik is dit om weer aan die einde van nog 'n week te staan en ons kan net met dankbaarheid vir Jesus sê, Here, aan U alle eer, lof en heerlikheid dat ons deur nog 'n week gedra is. Kom ons bid lekker saam. Here, baie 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 dankie dat U ons deur hierdie week gedra het. Vader, baie dankie vir elke dag se voorsiening. Dankie vir elke dag se krag en wysheid wat ons ontvang het om te kan doen wat ons moes doen. Liewe Here, baie dankie vir seëninge. Vader, vir alles wat ons kan hê uit U hand. Baie dankie, liewe Here. Vader, baie baie dankie ook vir vandag wat voorlê en dankie ook vir 'n naweek wat voorlê in Jesus naam. Vader, ek bid vir hierdie dag dat elke boetie en sissa gevul sal wees, Vader, met krag en met wysheid vir dit wat nog moet gedoen word. Ek bid vir sukses, Vader, in hulle arbeid en ek bid, liewe Here, wat hulle hande vind om te doen, mag dit voorspoedig wees en mag hulle die vrugte pluk van hulle arbeid in Jesus naam. Ek bid vir positiwiteit vir elke een en ek bid, liewe Here, vir vreugde en vrede om uit hulle uit te heers, Vader. Wat enige iets wat negatief is, enige iets wat wil hulle vreugde kom steel, sal oorheers in Jesus Christus naam. Vader, ek bid vir die naweek wat voorlê. Ek bid in Jesus naam dat U asseblief vir elke een sal toerus, Vader, met 'n naweek van rus. Ek bid, liewe Here, dat hulle alles sal kan afskud van die week en ek vra in Jesus naam dat hulle sal kan ontspan en sommer net verfris word deur hierdie naweek. Asseblief, liewe Here, ek bid die hand van kalmte oor elke een. Vader, vir Sondag se dienste bid ek, Here, dat elke kerkbyeenkoms geseën sal word. Vader, raak asseblief die prediker se lippe aan, liewe Here. Ek bid dat 'n woord gebring sal word, Here, wat harte aanraak. 'n Woord wat op vrugbare grond val. 'n Woord, liewe Here, wat sommer net 'n verskil sal maak in elkeen se lewe. Vader, ek bid om asseblief die hande en die monde van elke aanbiddingsspan, liewe Here, te seën en te salf, sodat die klanke wat van hulle hande afkomstig is, van hulle monde afkomstig is, liewe Here, laat dit 'n soete geur in die koninkryk loslaat, liewe Here. Laat dit soet wees in Jesus naam. En ek bid, liewe Here, tydens aanbidding, Vader, dat U Heilige Gees so teenwoordig sal wees in elke auditorium, in Jesus Christus naam, asseblief, Here. Vir elke een wat in en om die kerk 'n diensplig het, Here, bid ek en ek vra dat U asseblief U hand oor hulle sal hou. Dankie vir hierdie mense se bereidwillige harte. Dankie vir hulle bereidwilligheid, liewe Here, om opofferings te maak, om seker te maak dat elke diens geseën is, liewe Here, in Jesus naam. Mag hulle werk nie ongesiens verbygaan nie en ek bid, liewe Here, dat hulle sal weet hulle doen dit vir U in Jesus naam. Vader, vir die aande wat voorlê, bid ek dat U vir elke boetie en sissa met 'n soete nagrus sal seën. Ek bid, liewe Here, dat elkeen goeie rus sal inkry, dat hulle goed sal uitrus. Asseblief, liewe Vader, ek bid dat hulle rustigheid sal ervaar tydens hulle slaap en wat daar ook al is wat hulle slaap wil kom steur, bid ek in Jesus naam dat dit niks sal uitrig nie. Asseblief, Vader. Here, ek bid dat U asseblief elkeen sal beskerm deur hierdie dag. Sal U ook asseblief elkeen veilig hou deur die aande en ek vra, liewe Here, vir U hand van bewaking oor elke boetie en sissa hierdie naweek en dan bid ek ook, liewe Here, vir Sondag dat U kosbare bloed oor elke kerkgebou uitgestort sal word in Jesus naam. Vader, dan my grootste dank is dankie vir elke gebed wat U ter harte neem. Dankie, liewe Here, dat U nooit te ver is of nooit te besig is om na U kinders te luister nie. Dankie, liewe Here, vir gebede wat U verhoor. Dankie, liewe Here, vir antwoorde wat U vir ons gee op maniere wat ons nooit verwag het ons sal kry nie. Dankie, Here. Dis 'n absolute voorreg om tot U te kan bid en, liewe Here, dit is vir my 'n nog groter voorreg dat elke boetie en sissa wat nou hierdie gebed ontvang, ook kan ervaar van die goedheid en die guns en die genade van Jesus. In U kosbare naam, Here, ons is lief vir U, ons loof en prys U en ons weet ons is niks sonder U nie. In Jesus naam. Amen en amen.